Middag, dis Ina met resepte vir die lewe. Dit is naweek en ek weet ek doen nie gewoonlik op 'n Vrydag aand 'n boodskap nie. Maar wat vandag met my kom praat oor vreugde. En nou moet jy my mooi verstaan. Ons Afrikaanse woord vreugde is baie mooi. Maar vreugde is vir my soos daardie stil sussie wat sy kan nogal vreugde wys, maar sy is mooi en op haar plek. Blydskap is die sussie wat so bietjie meer lyf kan rondgooi, wat so bietjie meer kan perform. Maar joy is daai sussie wat jy hoor aan die ander kant van die vertrek, hoe sy giggel, hoe sy lekker lag. Joy is daai borreltjies wat in ons opborrel as ons, soos daai liedjie wat ons sing, dit borrel in my. Vreugde is so bietjie stemmiger, dink jy nie ook so nie? Ek het beleef, hy sê ons moet bietjie kyk na joy. Die lewe is op die oomblik, joyless. Daar is soveel goed waarvoor ons kan dankbaar wees, maar ons moet hard werk op die oomblik om dankbaar te wees. Ons moet hard werk op die oomblik om hoop te hê. En joy is iets wat so bietjie op die agterkant geskuif is in hierdie laaste jaar. Ons sukkel bietjie met daai enetjie. So kom ons gaan kyk sommer net so 'n paar skriffies daaroor. Ek het gaan kyk hoeveel skriffies is daar oor joy. Daar's 170 skrifte oor joy. Gaan soek hulle en gaan lees hulle. Dis kosbaar. Maar in 1 Kronieke 16:27 staan daar: Majesteit en luister straal van hom uit. Krag en vreugde vul die plek waar hy is. Strength and joy fills the place where he lives. Hy bly in jou. Ons hoef nie ver te gaan soek om daardie joy te kry nie. En ek hoop teen die einde van hierdie resep gaan die joy in jou begin opborrel. Daai vreugde wat so lank bietjie onder kombers gelê het, gaan stof dit af. Mag hierdie naweek vir jou 'n vreugdevolle naweek wees. Want Nehemia 8 vers 10 vertel Nehemia vir die ouens, dis moeilik daar buite, maar julle moet nie nou treur nie. Hy sê, gaan, eet lekker spys en drink soetdranke en stuur porsies aan hulle vir wie niks berei is nie. Want hierdie dag is heilig aan ons Here. Wees dan nie bedroef nie, want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting. Die engel sê dit so mooi, the joy of the Lord is your strength. Nie jou eie halfhartige poging om gelukkig te wees of om happy te wees nie. Nee. Dis sy blydskap wat jou sterkte is. Wat maak hom bly? Jy maak hom bly. Die feit dat jy 'n koningskind is, dit maak hom bly. Kom ons hoor wat sê Psalm 16. U leer my om te lewe. By u is daar oorvloedige blydskap. Uit u hand kom net wat mooi is. Die engel sê fullness of joy. Fullness of joy is daai oorloop, daai fontein wat oorborrel. Dis hoe hy in ons wil wees. Jy sien in Psalm 45 vers 7, kry ons 'n pragtige beeld van ons koning, Yeshua, waar hy, die Psalm 45 is 'n messianiek psalm, met ander woorde, dit praat van die Messias, dit praat van die troudag van die Messias, en dan staan daar, in vers 7, U het geregtigheid lief en haat goddeloosheid, daarom het, o God, ons God, U God, ek lees dit weer, daarom het, o God, U God, U gesalf met vreugdeolie bo U metgeselle. Therefore God, your God, has anointed you with the oil of joy above your fellows. Hy sê, jou Abba Vader, U Abba Vader, het U gesalf met die oil of joy. Jy sien, en as ons nou in sy teenwoordigheid gaan sit, hy is die gesalfde, die Messias, dan smeer hierdie oil of joy op ons af. In my soeke na die skriffies oor joy, het ek op iets interessants afgekom. Daar's 3 skriffies wat praat van die bome in die bosse, in die bos, in die woud.
wat gaan sing van vreugde, wat rejoice. En ek dink as ons so kyk na die nuwe blaartjies wat uitkom in die begin van die lente, of bome wat so lekker waai in die wind, of staan in die reën, dat die reën net die blare skoon was. Ek dink dis dan wanneer die bome sing. Maar hoor hoe mooi is dit. 1 Korintiërs 16 vers 33 sê, Then the trees of the forest will sing for joy before the Lord, for he is coming to judge the earth. Psalm 96 vers 12 sê, Let the field exult and all that is in it, then all the trees of the forest will sing for joy. Dink maar net in die tyd as dit so droog is en daai eerste druppeltjies begin val, die diere, die veld wat sommer net sê dankie. Ons dink net aan Namakwaland wat net sê, wat net uitbars in lofprysing. Die veld bars letterlik uit in lofprysing as daar reën was. Jesaja 55 vers 12 sê, For you will go out with joy and be led forth with peace, and the mountains and the hills will break forth into shouts of joy before you, and all the trees of the field will clap their hands. Mag ons saam met die natuur, saam met die bome, saam met die blomme, saam met die reën, ons koning Jesus loof en prys met soveel joy. Want daar's 'n skrif in Deuteronomium wat sê, omdat jy jou God nie met vreugde gedien het nie. En dan noem hy 'n klomp goed wat nie lekker is nie. Hy wil hê ons moet hom met vreugde dien. Hy wil hê ons moet vreugde hê in wie hy is. Because he's the anointed one. And he's anointed with the oil of joy. En hy wil jou salf met hierdie oil of joy. Wil jy nie jou hande vandag opsteek? Sommer op en af spring, want daar's 'n waarvragskrifte wat sê, shout for joy. Ons Afrikaners is so bietjie deel van daai vreugde gedeelte, daai sussie wat net so bietjie 'n wip in haar stappie het. Kom ons raak deel van die joy brigade, wat shout for joy, wat op en af spring en sê, dankie, my koning leef. Ek wil jou aanmoedig, my boetie, my sussie. As jy op 'n slegte plek sit, staan op. Sit vir jou lofprysingsmusiek op en loof en prys die koning. Binne 10 minute gaan jou gees gelig wees. Because his joy is your strength. Aba Vader, ons sukkel om joy te kry op die oomblik. Maar U het vir ons hierdie oortreffende trappe kom gee vandag. Van vreugde na blydskap na joy. Help ons om in die joy mode in te kom vir hierdie naweek. Nie joy wat kom van aardse goed nie, maar joy wat kom uit U troonkamer. Vul ons soos wat U ons gevul het in hierdie tyd met hoop. Kom vul ons met joy. Ons loof U vir die goedheid.